Goeiemôre. In hierdie video gaan ons kyk na die effek van ligbesoedeling op 'n sterrefoto. My naam is Johan. Welkom by Sterrejag. Ons is weer by Joachimsthal. Hierdie keer vir 'n pappa en seun naweek, en hoewel ons nie die teleskoop saamgebring het nie, omdat die weer net heeltemal te guur is, het ek 'n kamera saamgebring. Want, hoewel dit nie moontlik is om 'n teleskoop op te stel in die reën nie, kan 'n mens 'n kamera onder 'n afdakkie opstel, en dan kan jy kyk of jy dalk wel 'n foto van die Melkweg se kern kan afneem. En dit is wat ons vanaand gaan probeer doen. Hier is 'n boom net hier, maar die Melkweg behoort vanaand so 9:00, 10:00 se kant hier reg voor ons te verskyn in hierdie oop stukkie lig, as daar nie wolke is nie. Dan gaan dit waarskynlik agter die boom verdwyn, en as ons gelukkig is, en ek dink nie ons gaan wees nie, sal dit aan die einde weer opkom en dan heeltemal verdwyn. Die idee is natuurlik om foto's van die Melkweg te neem, sodat ons dit kan vergelyk met dieselfde foto's wat ons by die huis neem, sodat ons kan kyk presies hoe erg is die impak van ligbesoedeling in die suburbs van Berlyn teenoor hierdie klein dorpie. Ons het skaars begin foto's neem, toe kom die wolke uit. Die Melkweg was slegs 20 minute sigbaar. En kyk hoe lyk dit as mens net hierdie 20 minute bymekaar sit. Die Melkweg is duidelik sigbaar en ons kan die reusagtige donker nevel, wat omtrent 1/3 van die Melkweg versluier, die sogenaamde groot kloof, duidelik van die res onderskei. Daar is selfs rooi nevelagtigheid. Daai is die Noord-Amerikaanse nevel, wat ons skaars 'n paar maande terug afgeneem het. Oké, ons is terug in Berlyn. Die weer is nog net so sleg as wat dit was. En hoewel daar baie wolke in die lug is op hierdie oomblik, gaan dit vanaand vir ek weet nie, seker 20 minute uit 5 ure opklaar. Genoegsaam sodat ons wel die Melkweg sal kan afneem. Die Melkweg gaan weer daai kant verskyn hierdie keer, so rofweg daar bo my kop, by daai boom. Die stad is ook in daai rigting, so dit beteken dat elke liewe bus, trein, kar, tram, straatlig, alles daar sal gloei. Daar's ook 'n konstruksieterrein met ligte wat in die aand ook skyn. Kom ons kyk of ons dit kan sien. Kyk hoe lyk daai wolke, spierwit in die middel van die nag. Hier is hoe dit lyk as ons 20 minute in die stad bymekaar sit. Daar is heel wat minder kleur in die Melkweg. Die groot kloof is skaars sigbaar en daar is lelike gradiënte in die foto. En raai wat? Dis hoe die foto lyk na ek die gradiënte probeer verwyder het. Hier is hoe die foto oorspronklik gelyk het. Daai gloed is elke liewe lig in die stad. So, wat gaan hier aan? Ons kan ligbesoedeling op verskeie maniere kwantifiseer. Party meer wetenskaplik as ander. Amateursterrekundiges gebruik graag die Bortle-skaal. Vernoem na John E. Bortle, 'n klipharde perd wat onder andere meer as 200.000 kere na veranderlike sterre gekyk het, met sy oë, strek hierdie skaal van 1, ongeryp, tot 9. Spreiligte in jou gesig. Joachimsthal is Bortle 4. My huis is Bortle 6. Die middestad suid van my huis, wat onder die Melkweg gloei, lê iewers tussen Bortle 7 en 8. So die kort antwoord is, die dorpie het minder ligbesoedeling as Berlyn. Maar hoekom het dit 'n impak? Wel, verbeel jou jy sit in 'n veld en gesels. Jy sou kon fluister as jy wil. Verbeel jou jy sit in 'n koffiewinkel met musiek en doen dieselfde. Jy is nog hoorbaar, maar jy kan nie meer fluister nie. Probeer dit nou in 'n nagklub. Die enigste manier om jou te hoor is dat jy skree of om buitentoe te gaan. Dit is wat hier gebeur. Die Melkweg is jou stem, die stad se ligte is die geraas en die enigste manier om regtig 'n gesprek te hê is om uit die nagklub te kom. Dit is hoe erg die impak van straatligte in die voorstede is. En dan praat ons nog nie eens van die middestad nie. Al wat mense daar kan sien is die maan, planete en satelliete. Berlyn is nie uniek in hierdie opsig nie. Dieselfde geld vir Kaapstad of Johannesburg of enige ander stad in die wêreld. As jy 'n foto wil neem van ons eie sterrestelsel of dit wil sien, kom so ver as moontlik uit die stad as wat jy kan.